My Kersboodskap vir u vir hierdie jaar 2011. Mag die Here u seën in hierdie Christusfeestyd wanneer ons herdenk dit wat die profete eeue reeds terug geprofeteer het dat daar 'n kind sou kom, Jesus Christus wat gebore sou word uit 'n maagd Maria en in Bethlehem gebore sou word, en hierdie kind sou sterf vir jou en vir my, vir ons sondes aan 'n houtkruis en ons betaal. En mag jy dan hierdie vakansie, hierdie tyd waar jy ook al beweeg saam met jou en jou familie, mag jy 'n wonderlike Christusfeestyd, en mag dit gaan ja oor 'n geskenkie wat jy uitruil, maar mag dit gaan oor die grootste geskenk, die geskenk van God wat sy seun gestuur het vir jou en my. En mag ons dit herdenk, en mag jy dit vertel vir jou vriende, mag ons dit vir mekaar vertel, vir jou kinders, jou kleinkinders, en mag ons op daai dag vir mekaar net herinner aan die verlosser Jesus Christus wat gebore is en die prys wat hy sou betaal het. Maar mag hierdie 'n geseënde en 'n wonderlike Kersfees wees vir jou en jou gesin en jou familie, en mag die jaar wat voorlê vir jou net seëninge, voorspoed, mag goedheid en guns jou volg, en mag jy in die weë van die Here wandel, en mag jy al sy beloftes wat hy vir jou gee en vir jou toewens, mag dit in vervulling kom. 'n Geseënde Kersfees en 'n voorspoedige nuwe jaar. God seën u.